Geliefdes, soos julle weet, is ek besig met 'n reeks. Die reeks se naam is Taboo. Ek wil net vooraf sê dat ek voel vanaand glad nie baie lekker nie. So as ek 'n bietjie struikel oor my woorde, moet jy twee goed verstaan. Nommer 1 is ek voel nou nie baie lekker vanaand nie. Ek iewes skielik het daar grieperigheid my gevang van gister af, maar ook nommer 2 is hierdie onderwerpe wat ek besig is om te bespreek, kom ek nie met 'n PowerPoint presentation voor julle nie. Ek sit en gesels met julle. Want dit is moeilik om iewers te vat en te los. Ek het altyd 'n idee waartoe ek wil gaan en dan maak ek vir myself 'n paar aantekeninge en dan probeer ek by dit bly. Dit is gewoonlik die trend of die idee waar ek is. So, julle moet verstaan, hierdie is nie 'n tipe voorbereide, of dit is voorbereid, ek is al vir jare lank besig met hierdie studie, maar dit is nie asof ek kom met 'n PowerPoint presentation nie. Ek sit eenvoudig en gesels net met julle en ek hoop dat julle elkeen luister. En vir die mense wat nou eers ingeskakel het, asseblief kan ek vra thumbs up hierdie video, help ons dat die algoritmes ons optel, of gooi 'n hartjie of enige iets, thumbs up, share, en sê iemand se naam in die comments wat jy wil hê moet hierna luister. En kontak hulle sommer nou en sê skakel in, vanaand praat Deon weer oor die taboe onderwerp. En dis my groot voorreg om saam met julle te kan kuier, so vir elkeen wat nog nie my ken, my naam is Deon Allers, en dit is my, donderdaande is dit vir my voorreg om met julle te gesels, en solank as wat ek kan, en dit die Here se wil is, sal ek oor hierdie onderwerp gesels, want daar's bitter baie om te bespreek. Nou, my eerste benadering is, ek wil begin om dit te sê, dat daar is skrifte in die Bybel, wat baie of wat onverklaarbaar is, en wat baie mense nie verstaan nie, wat baie mense, wat baie predikers nie oor preek nie. Vir die eenvoudige rede is dat mense het nie die antwoorde daarvoor nie. Nou, dit kan nog reggestel word, is dat mense kan ingelig word om hulle kudde te leer, pastore kan hulle kudde leer, ensovoorts, maar wanneer het kom by blaatante, deliberate, ek gaan nie daaroor preek nie, want dit is wat die onderwerp se naam, taboe, dan raak het gevaarlik, want hoekom wil jy mense beskerm van die Bybel? Nommer 1, daar sekere skrifte wat net nie oor gepreek word nie, so dit is hoekom ek elke keer vir julle sê, gaan die Bybel net oor geestelike coping skills van Sondag na Sondag, en dan jy moet leer elke Sondag net om te cope vir die week wat kom, of het die Bybel dieper dieptes? Het die Bybel meer te sê? Het die Bybel onsaglik baie te sê oor die onsienlike realm, die geestelike realm, as ons so kan sê, of die dimensies wat ons nie kan sien nie? Ja, die Bybel het baie daaroor te sê. So dit is vir daardie rede dat ek hierdie onderwerp aandurf en daaroor praat met elkeen van julle. En daar is skrifte wat ek nou gaan stilstaan en kyk saam met julle. En dan gaan kyk ons wat sê die oorspronklike teks. Kom ek begin om dit te sê, dat ons ek het dit laas keer vir julle genoem, en ek wil dit graag net vinnig weer noem, dalk vir nuwe kykers, is dat ek het ek gaan nie in die heel begin nie, maar dat die Here het 2 of 3 keer met my, na my bekering, het die Here my aangeraak. Die eerste keer was natuurlik my wedergeboorte in 2004, maar daarna in 2012 toe ek die boodskap, toe die Here my toelaat om die boodskap van die kruis werklik te begryp. Dit was openbaring ken, dit was daai revelation knowledge wat jou gryp en wat jou kyk wat het Jesus regtig gedoen op die kruis. En natuurlik was daar sulke watershed moments vir my gewees, en almal van ons ervaar die wat Bybel lees en wat groei in die Here, want dit is wat progressive revelation en progressive knowledge is, vergewe my Engels en Afrikaans dat ek meng. So, dit is natuurlik ook so met hierdie onderwerp, die volgende watershed gedeelte in my lewe, wat fenomenaal is en wat vir my baie uitstaan, is toe die Here met my dit deel rondom, dat moenie die Bybel probeer lees deur jou mentaliteit en wat vir jou familier is nie. Dit is nie wat skrifeksegese is nie. Skrifeksegese beteken om die Bybel te verstaan en te verklaar
soos wat die skrywer dit sou verstaan en verklaar het aan sy gehoor. En dit maak die prentjie heeltemal anderste. Want ons het vandag hierdie sê ding, wat beteken, as iemand die Bybel lees, dan sal iemand sê, wat beteken hierdie vers vir jou? Mense, daai is baie gevaarlik. Nou die Here kan vir jou sekere skrifgedeeltes gee en vir daai oomblik is dit al wat jy moet, die Here kan met jou so werk en die Here werk so. Maar die Bybel is vir ons gegee. Dit is vir ons gegee, maar die Bybel is nie direk aan, die skrywers het nie direk aan ons geskryf nie. Die 40 auteurs van die Bybel het nie direk aan ons geskryf nie. Hulle het aan hulle gehore geskryf. Vanaf Genesis tot Openbaring het hulle aan hulle gehore geskryf. Die mense wat en hulle sou verstaan, die mense aan wie die verskillende skrywers geskryf, die auteurs geskryf het, sou presies verstaan het wat daar aangaan. Die Bybel is vir ons gegee, maar ons moet dit verstaan op grond van wat die oorspronklike bedoeling van die outeur is, van die skrywer is. Samuel ensovoorts, 1 Konings ensovoorts. En dan, en regtig die Bybel, ek vat hom uit Job en Psalms ensovoorts. So, as jy dit verstaan, dan maak dit vir jou soveel sin. Nou, dit vat natuurlik Bybelstudie. Dit beteken dat jy bietjie gaan moet die Bybel lees en probeer verstaan, en dit is hoekom dit goed is om iemand te hê, om te help, wat daai skoliere gewoonlik help mense om daai konteks te verstaan, van hoe daardie eeue mense dit sou verstaan het. So ek hoop dit maak sin, hierdie rambling wat ek nou net gelewer het, ek hoop dit maak sin, ek weet dit is rambling, maar ek probeer net 'n boodskap deurbring. So in die tweede plek is dat, wanneer iets vir ons in die Bybel bitter, of onduidelik is, of net vir ons vreemd is. Byvoorbeeld, ek het laas keer geëindig met Taboo Deel 2, toe ek gepraat het in die gedeelte van 1 Konings 22, waar Micha in die hemelse troon raad sal staan, en hy sien God in die hemelse leerskare aan sy linkerkant en aan sy regterhand, en die Here het gesê, ek wil vir Agab oorhaal. En die een het vorentoe gekom en gesê, maak so, en kom ons so en so en so. Maar die Gees het vorentoe gekom en gesê, dat ek sal gaan en ek sal 'n leengees word. En ek sal dit in die profete ek sal in die mond van die profete sal ek 'n leengees word. En toe sê die Here, dit is goed, gaan en maak so, en laat ek vir Agab en Ramot Gilead kan oorhaal. So, en toe het al die 400 profete geprofeteer, en hulle het bedrieglik geprofeteer. Maar daardie Gees, wie was die Gees? Was dit die Heilige Gees? Nee, ons het laas keer gekyk. So, en ek gaan vanaand bietjie dieper in dit delf. Maar ons is besig met hierdie reeks rondom die taboe onderwerp van UFO's, aliens en al hierdie tipe dinge. En mense gaan omkant gevang word, en predikers gaan omkant gevang word, wanneer die volle onthulling kom, die openbaarmaking van, ons is op hierdie stadium vir soft disclosure, waar daar bietjie video's vrygelaat word, hier en daar, en allerhande dinge, alhoewel het verskriklik overwhelming kan wees, is dit soft disclosure, but full disclosure is coming. En vir so lank al, is daar programme op die, as jy vir die mense wat DStv het, en mens hoef nie DStv te hê om net daarna te kyk nie, dis op die internet vrylik beskikbaar, en die kinders geniet daardie programme soos Ancient Aliens en daardie tipe goeters. Hulle gee 'n heeltemal 'n ander narratief, en dis leuns. Baie van die goed wat daar gesê word, wat gebeur, is die waarheid, maar die boodskap wat oorgebring word, is leuns. Daar kom van 'n ander planeet af, van is extraterrestrials ensovoorts. Dit is totaal en al leuns. Ek het in die eerste sessie daaroor gepraat. Daar's geen extraterrestrial nie, dit is interdimensional. So, en wanneer full disclosure kom, gaan mense omkant gevang word, en dan is Ancient Aliens al lank al besig om jou kinders gereed te maak, en dan gaan hulle sê, wow, I guess we're from another planet, en dit is wat self Stephen Hawkins sê, is dit Stephen Hawkins, die ou wat
heeltemal anti-Christus. Hy steun die Here Jesus Christus totaal en al. Hy glo nie in die Here Jesus nie, maar hy gaan uit sy pad uit om Christenskap totaal en al te verneder, en hy is die mees gesogte en na opgekykte ou van evolusie en in die science community, vergewe my Engels, ek al my studies in Engels, en hy sê dat dit is 'n groot moontlikheid dat die lewe op die aarde begin het deur aliens. Dit is wat hy self sê, en gaan doen julle eie huiswerk, gaan doen julle eie navorsing, moet my nie glo nie, ek sê dit altyd vir mense wat na my kyk, moenie my glo nie, gaan toets wat ek sê, gaan kyk of wat ek sê die waarheid is, en dan sit hy en hy sê dit, en bitter baie mense luister na hom, die scientific community luister na hom, die evolusie leer van Charles Darwin, volg daai ou en hang hom aan elke woord wat hy sê is doktrine en lering en waarheid, en dit word in universiteite geleer, hierdie evolusie leer van, dit was ape en ensovoorts, maar as mens, die ouens wat nou in daai kategorie weet meer sophisticated is, wanneer jy hierdie ouens in hoek druk om te sê, maar okay, ons kom van aap af en voor dit, toe het Richard, of Stephen Dawkins althans, of Hawkins, het hy opgekom en gesê, dat is moontlik ons is deur aliens hier geplaas, en hy sê dit nie ligtelik nie. So, en dan, die ouens hardloop met dit. So, wat het die kerk te sê oor hierdie onderwerp, oor UFO's, oor aliens ensovoort? Sê ons maar, is maar net nonsens, beweeg ons aan. En kyk na wat sê die woord, en kyk wat is besig om te gebeur, en ons hoef net in die raamwerk van die woord te beweeg, en ons kan kyk wat sê die woord van die Here. Maar voordat ek te lank aangaan, wil ek graag hê dat ons moet asseblief iets gaan saam kyk vanaand, en ek hoop dit sal vir elkeen tot 'n groot seën wees. So kom ons kyk net 'n video of twee saam, en dan is ek weer terug saam met julle. Is it a little strange that we're about a day, or more than a day, since the shooting down of that object over Alaska, off the coast of Alaska yesterday? We still haven't been told by the government what it is. Airspace over Lake Michigan in the American Midwest was briefly closed for defense activities this morning, folks. This is the fourth time in 8 days the U.S. military has shot down an object over North America, certainly unprecedented in the history of this country. A U.S. Air Force F-16 fighter jet shot down a mysterious octagonal object over Lake Huron earlier today using a Sidewinder missile. That object flying at 20,000 feet. That's notable because that's much lower than those two objects shot down over the past 2 days. Officials there say this latest incident is the first time NORAD has ever taken down an aerial object, and it adds to a strange and growing list. With yet another aerial object being shot down, this time over Canada. After the White House revealed just this afternoon that an F-22 fighter jet shot down another object flying over Alaska. For the third time in a week, an unidentified object has been detected in the sky over North America and shot down. It follows two similar incidents over U.S. territory. These back-to-back mysterious objects raising urgent questions about who owns these aircraft and where they could be from. Canada's Prime Minister Justin Trudeau tweeted he ordered the takedown of an unidentified object that violated Canadian airspace. And what about this element of Natasha Bertrand's reporting that the pilots had differing accounts as to what they saw? And in this one particular piece of information that she just reported again a few moments ago, which I think might be giving some people the willies, which is the pilots could not ascertain as to what the propulsion system was of this particular object. Canadian Armed Forces and police now searching for wreckage in the Yukon as a similar recovery operation unfolds in neighbouring Alaska. Another unidentified aircraft shot down there yesterday. Among questions to Canada's Defence Minister, one reporter asked if there were indications the downed aircraft was not terrestrial, not from this world. No suggestion of that.
One senior official describing it as cylindrical and silverish gray. The Pentagon saying it's about the size of a small car. Do you have anything to say about the object shot down over Alaska, Mr. President? The White House says the object was first detected Thursday evening. Fighter jets sent to observe, determining it was unmanned. The president briefed Thursday, giving the order to shoot it down Friday morning. An F-22 fighter jet taking the shot at 1:45 p.m. This object didn't appear to have the gondola underneath it like the suspected Chinese spy balloon that was brought down off the coast of the Carolinas. There's no indication that it had any capability to be powered or to steer in a particular direction. It seems there are some significant differences between the object that was shot down today and the Chinese spy balloon that was shot down last week. NORAD refused to offer any more specifics. This is the second object detected in the Arctic since Thursday night. A senior U.S. official tells Fox that object was not detected until it had already successfully penetrated U.S. airspace over Alaska and then shot down by an F-22 Raptor launched from Elmendorf Air Force Base in Anchorage. A statement from NORAD, the North American Aerospace Defense Command, says the agency detected a radar anomaly and sent fighter aircraft to investigate. They found nothing, so the FAA reopened airspace a short time later. But it just shows how seriously the U.S. is taking all of this. We had those fighter pilots saying they saw this unidentified craft. They're moving quickly. Some of the pilots I've heard that have, including some of the ones that have spoken to the pilots that shot down those craft over Canada and the one over Alaska yesterday, say these were not balloons. These were, craft objects, if you will. They're very similar to those that were spotted over the Pacific. So it's very concerning. 3 very mysterious shiny lights have police and residents puzzled. This pilot who flew Barack Obama says UFOs are real and he's seen one firsthand. The triangular-shaped flashing object appears to be floating above the capital city. So this large massive, it was following you. It was pacing us. Here's this giant red ball just above the clouds. Unbelievable. Oh, it was. 4 different species, at least, had been visiting this planet for thousands of years. Laat ek net teruggaan om te kyk wie is daai ou wat dit gesê het. Dan kyk julle self. 4 different species, at least, had been. Former Minister of Defense admit aliens are among us. Nou, dit sê among us. Nou, ek twyfel of dit die waarheid is. Among us, dit bedoel, as ek sê among us, bedoel ek dat hulle, ek dink hier dit is dat hulle skinwalkers is, as jy het so wil sê nie, maar hulle is tussen ons in die sin van dis demonies. Ons gaan nou daaroor praat, maar hierdie is 'n former Minister of Defense, mense, hierdie is nie net 'n gewone ou nie, hierdie is 'n former Minister of Defense wat hierdie goed sê. Hoor wat sê hy? Just above the clouds. Unbelievable. Oh, it was. 4 different species, at least, had been visiting this planet for thousands of years. This is David Brinkley in the radar room at Washington National Airport. On these radar screens last Saturday, they saw something strange and unusual and at the moment unexplainable. It was not an airplane, it was not a cloud, nobody knows what it was. Oh yes, we discussed it at every conference that we had with the military, and they never were able to make me a concrete report on it. There's always things like that going on. Asseblief onthou president Harry Truman, en hierdie was in die 50s gewees, wat hy dit ook erken. Flying saucers. So this is a question about. Hierdie is onlangs gewees. Dis Tucker Carlson wat nou vir David Grush, een van die whistleblowers van wat ook in die staat gewerk het, wat uitgekom het om te sê dat en ek persoonlik glo dat hierdie ouens word as prins, they are being led to disclose information. Dis wat ek persoonlik glo, om mense reg te kry vir full disclosure. Hoor waaroor praat Tucker Carlson met David Grush. A topic that cannot be classified because it is illegal. But do you have any reason to believe that the U.S. government has hurt or killed anybody connected to these programs, American citizens? There were concerns, like I stated during the hearing, of people that have espoused that to me. And of course, I brought some of those officers
to the Inspector General, the Intelligence Community Inspector General, because I'm like, this is serious. And I'm like, here's the law enforcement people you want to talk to, because I'm hands off. If that's true, you need to look into it. But the allegation was murder? Yes, and then physical harm. And I will say, while I won't get into the specifics because it's part of my open investigation, besides the administrative stuff. You believe her in... Okay. Hierdie is Glenn Beck, wat een van die voormalige mense wat kwansies op die maan geloop het. Nou, nie nou dat die maan, of hulle op die maan was, of hulle op die maan was of nou nie. Moenie dat jou aandag aftrek van die onderwerp nie. Luister na wat hy sê. UFOs, alien life? No, I don't believe in alien life. I believe that God showed me a specific answer to two prayers, that they're demonic, and that they're demonic beings that make an appearance and appear to be real, and they are real. Satan, Bible says Satan can appear as an angel of light. So they can appear, and so nothing human can make a 90-degree turn at 3,000 miles an hour and survive. And so they have these, and I think the purpose is to draw you away from the real God and say, look at us, and this is where you ought to be, because we are superhuman, and we can do it. So that's my people laugh at me generally, but I'm not going to be. I don't care. Because, I love you. I love you. Yeah, God He's answered prayers, my prayers specifically. And so I said, and I get laughed at when people say, well, that's what God told me, so I'm going to say that they're demonic beings, and there's not any extraterrestrial, not superhuman, but other civilizations out there that are farther away from us. It's a distraction from God. Were you a God-fearing man when you went up? I was a Christian. I claimed to be a Christian, but it was a mental assent and not a heart assent. And so I don't know where I would have stood at that point. I know I wasn't walking as a Christian. I was going to church. We faithful churchgoers, and since we got married, and but it was. Hy praat nou maar net van toe hy tot bekering gekom het, dit ensovoorts. What does former President Barack Obama know about UFOs? When it comes to aliens, there's some things I just can't tell you on air. There's footage and records of objects in the skies that we don't know exactly what they are. And now that UFOs are being taken more seriously, more people are coming forward with their own sightings. Shaquille O'Neal told Jimmy Kimmel he's certain he's seen a UFO. With all the lights, and it was spinning, and it just and took off, and everything happened in less than 5 seconds, and we all looked at each other, was like, and I know that it was a UFO. I don't care what anybody says. You never told anybody about that? Nope, you're the first person I told, because I don't want people to think I'm crazy. But right. Okay, so die basics van hoekom ek hierdie video's vir jou speel is, en that's not even scratching the surface van wat werklik aangaan, en van soveel mense wat vorentoe kom. Maar hulle is versigtig om hulle storie te deel, en verlang was dit afgemaak as ag man, jy is mal. En dit was as prins so gedoen gewees deur die regerings van die wêreld. Ek gaan kyk die eerste sessie oor die taboe onderwerp op YouTube, is hy beskikbaar, en ook op Facebook het ek daaroor gepraat. Dit was die Majestic Documents wat hulle het as prins laat simpel lyk het as jy maar dit uitgekom het. Maar ouens het nog steeds vorentoe gekom, en hoe meer die regerings het probeer suppress het, hoe meer het die ouens vorentoe gekom, en het die belangstelling daarin meer en meer geword. Soveel so, dat
of ek sal nou by Jack Parsons uitkom. Mense het my verlede week gevra, wat nou van Jack Parsons? Want daardie naam lei 'n klokkie. Nou mense, al hierdie goeters wat ons na kyk op hierdie taboe onderwerp, naamlik die UFO's en die UAPs en alles, en hierdie is nog nie eers dit wat ek met julle wil deel nie. Ek kom nog by die ander goeters uit, wat ek graag by wil uitkom nie, maar nie nou kan nie, omdat ek voel as iemand wat 'n getroue leraar moet wees, moet eers die fondasie reg lê, omdat jy verstaan wat sê die skrif. En dat daar's ander dimensies, en dit is weer eens kom uit die eerste onderwerp uit, die eerste taboe onderwerp reeks uit, en wat ek met julle gepraat het oor ander dimensies, en natuurlik die geestelike realm, ek het daarop bietjie uitgebrei. En vanaand gaan ek bietjie verder daaroor gaan, en dan gaan ek weer vir julle 'n video speel, oor Aleister Crowley en Jack Parsons ensovoort. So bly net ingeskakel, en weer eens, as jy hulle laat ingeskakel het, asseblief thumbs up hierdie video, share hom, en plaas iemand se naam in die comment wat jy wil hê daar moet na kyk, en as jy op YouTube kyk, asseblief ook subscribe. Nou geliefdes, ek wil graag julle vat na wat die woord van die Here vir ons sê. Nou al hierdie ouens wat julle nou na gekyk het, en dis nie eers ek praat van al die ouens wat jy nou na gekyk het, hierdie op wat ek nou vir jou gespeel het, praat van hulle het goed gesien ensovoorts. Weet jy hoeveel mense sê vir my, hoeveel mense kontak my en sê, weet pastoor, ek het hierdie goed gesien, maar ek het nie geweet met wie om dit te deel nie. En natuurlijk dan het ek 'n voet in die deur, en hulle het ook gesê, hulle weet nie wat dit is nie. Iemand kontak my uit die Karoo uit, of Noord-Kaap, ek weet nie onthou presies wat sy gedeeld het nie, en sê vir my dat sy dit sien, 3:00 in die oggend, het sy met meer as een keer gesien hoe die goed, en jy het nou net gehoor hoe daai O'Neill sê dat, en ek het met die eerste onderwerp ook gesê, en vir julle beskryf, dat daai goed vlieg mag 7, en dit is wat die fighter pilots sê, mag 7 ensovoorts, ontsaglike hoë spoed, en maak 'n skielike 90 grade draai. It defies human logic and physics. Dit oorskry die menslike fisika, wette van fisika. Nou, dit kan geen mens kan op daai spoed, op sê 7000 myl per uur, 10.000 kilometer per uur omtrent, vat nou maar, en dan maak hy ding 'n vinnige 90 grade draai, of hy op hy spoed sak net in die oseaan in. As ons weer na die skerm toe gaan, ek dink, kom ek wys net vir julle hierdie gedeelte, ek het laas keer dit net vir julle genoem, maar ek het nie vir julle gespeel nie, laat ek net hier bietjie kleiner trek, en dan wys ek vir julle ietsie. Ek het dit net vir julle genoem, maar ek het nie vir julle gespeel nie, is dat, as jy hier kyk, is dit natuurlik, in 2004 het hierdie fighter pilot, het hy dit, David, wat is hy, Friedman, as ek reg is, het natuurlik hierdie opgeneem, het hom gekry op 'n ontsaglike hoë spoed, dit was 'n tic-tac UFO, en wat hy sulke vreemde vrede, wat hy teen die wind beweeg, teen massiewe hoë spoed, en hierdie 3 triangular shape, en natuurlik hierdie wat onder die oseaan ingaan, hierdie kom van een van die US Navy ships, en hulle het dit op thermal camera vasgevang, waar daardie unidentifying flying object net onder die see induik, en hierdie goeters is behep met water, en natuurlik met berge ensovoorts, vulkane, as jy jou studies self gaan doen, en weer eens moedig ek almal aan, moet my asseblief jy glo nie, gaan doen jou eie studies, hierdie goeters is behep daarmee. Nou ons moet onsself die vraag afvra, hoekom is hulle, en waar kom hierdie goed vandaan, en natuurlik is daar altyd 'n ton vrae, en daar's nie genoeg tyd om alles te bespreek nie, dis hoekom ek hierdie opdeel in reekse. Nou, om terug te gaan na die Roswell incident toe, ek het dit op die eerste keer, ek het met die eerste een het ek het vir julle genoem, die eerste sessie is dat met die Roswell incident in 1947 in Julie maand, dis ook vir my vreemd, dis in Julie maand, jy vra dalk hoekom, ek gaan hierdie jaar Julie, as die Here wil,
as die Here wil, net as die Here wil en die Here vertoef om te kom, wil ek graag hierdie jaar Julie maand wil ek 'n DVD of daar's eintlik regtig meer DVD's wat gespeel word, nie, maar ek sal 'n video maak wat net handel oor een van die afgode wat die Bybel oor praat, wat in Junie en in Julie maand, waar daai afgod haar verskynsel gemaak het en waar sy gemanifesteer het. Miskien moet ek, terwyl ek oor dit praat, moet ek sommer dadelik na die Bybel toe gaan, laat ons net 'n bietjie gou daaroor lees. Is julle reg daarvoor? Sommige mense sal sê, want dit is nou een van die goeders wat mense vir my sê, as jy praat die mekaar en jy spring rond, en klomp mense sê vir my, jy praat die mekaar en jy spring rond. Julle moet verstaan, asseblief probeer dit net verstaan. Ek sit hier so en ek trek files uit my kop uit en skrif uit my kop uit meeste van die kere. Ek trek dinge en my mond is stadig, te stadig vir my kop. So dis nie asof ek 'n power presentation reg het nie, want mense hierdie gesprek kan in enige rigting ingaan. So verdra net my, dis al wat ek vra, dat ons dan saam deur hierdie ding kan werk. Maar oor Junie en Julie maand, wat het dit te doen met die Roswell incident wat gebeur het ook in Julie maand, die 7de Julie, en natuurlik val dit in die maand. Hoor nou hierna. Kom ons gaan na die skrif toe. Dit val in die maand. Laat ek net eers dit sê. Dit val in die maand. Junie, Julie op die Joodse kalender val in die maand van Tammuz. Het julle geweet dat die Jode het 'n maand wat toegewy wat genoem word Tammuz. Hulle het daai maand. Hulle het daardie maand wat genoem word Tammuz. Nou, as ons gaan kyk wat die woord van die Here sê rondom Tammuz, en die woord van die Here praat oor een van hierdie afgode. Inteendeel, as ek dit vir julle kan wys, en ek gaan op die skerm sommer dit sit, is dat, kyk na wat op die skerm is, kyk hoeveel van die afgode, en ek wil graag hê ons moet miskien bietjie hieroor begin praat ook vanaand, kyk van al die kategorieë, wat die Bybel, wat hy gode aanhaal. Daar is Amun, dit is een van die Egiptiese afgode, en so kan ek aangaan, Asherah, Astarte, dit is dieselfde ding, Inanna, dit is dieselfde, dit is net al reïnkarnasie in verskillende tydperke, met die Grieke, met die Babyloniese, en die Romeinse, ensovoorts, Baal, Beelzebul, Melkart, die Bybel praat van en hierdie kom alles uit die Bybel uit, hierdie kom nie uit een of ander taboe onderwerp goeters uit, wat ek nou vir hierdie kom uit die Bybel uit, hierdie name. Dagon, julle weet van Dagon, mense sal dink vandag Elohim beteken, dit is die God van die Bybel. Nee, ons gaan nog daaroor praat. Inanna, Melkart, Moloch, the Queen of Heaven, wat in Jeremia gepraat word, en dan natuurlik, daar is al die name, kyk hoeveel verskeie Baals is daar, Baal Berith, Baal Peor, Baal Zephon, Baal Zebub, Belial, waar kom Belial, praat Paulus van in 2 Korintiërs hoofstuk 6, en dan Kemus, jy geweet dat Salomo, julle weet Salomo was 'n man van die Here gewees. Ek meen Salomo het die boek van Spreuke het hy geskryf en ook Proverbs, wat sit in Afrikaans, ek vergeet nou, maar die boek van Spreuke en van, Proverbs nie, van Ecclesiastics, het hy geskryf, Proverbs en Ecclesiastics en Song of Solomon het hy geskryf. Nou, om te dink, Salomo was die rykste man wat ooit geleef het op die aarde, hy was die slimste man ensovoorts, maar op die einde van die dag het hy gaan homself neerbuig voor, wie is een van die afgode wat homself voor gaan neerbuig het? Kemus. En wie was Kemus gewees? En ook aan Asherah. En hy het aan haar, hy het aan hierdie verskillende afgode gaan offer. As jy deur die Ou Testament lees, sal jy sien hoe dat die konings van Israel verskriklik afvallig geword het van die Here. Die konings van Israel en die konings van Juda, die noordelike ryk en die suidelike ryk, hoe dat hulle
afvallig geraak het van die Here, onsaglik baie, het hulle afvallig geraak van die Here af. Nou, dan moet ek myself 'n vraag geval, en dan sal ek sien dat hulle gaan buig voor al hierdie vreemde afgode neer. Dan moet ek myself 'n vraag afvra, staan ek stil, dan vra ek, is there something else that I cannot see with my naked eye? Hoekom al hierdie ouens wat die Here leer ken het in krag en in heerlikheid en die Here gedien het en wat, ek meen die Here het aan hulle verskyn, so Salomo, die Here het aan hulle verskyn alles, maar tog op die einde gaan buig hulle self voor afgode neer en hulle maak vir Milkom en vir Moloch en vir Melkart maak hulle afgode en verbrand die kinders. Die Bybel praat van, julle het julle kinders deur die vuur heen laat gaan. Dan vra ek myself die vraag of, hoe kan ouens wat die Here gedien het, wat die Here gesien het, wat die Here beleef het, wat die Here, ek meen, hulle het die Here beleef en soveel krag en heerlikheid, hulle die manifestasie van die Here gesien. Hoe het hulle so afvallig geraak van die Here? Is there something is daar, hoekom? As ek en jy sal dink, hierdie ouens was mal geweest, dalk, omdat ons deur ons 21ste eeu mindset na dit kyk, en dit is verkeerd. Ons moet nie so daarna kyk, ons moet kyk, wat het agter die skerms gebeur, en ons moet daardie generasie verstaan, en dit is wat ek probeer deur hierdie studies onder andere regkry om julle soom toe te vat, dat julle kan verstaan. En dan het hulle natuurlik al hierdie afgode gedien. Kyk hoeveel afgode is hier, ek gaan net deur hulle, en nou, daar is nie afgod Jahwe en so aan nie, maar die ander is afgode. So, natuurlik is dit, ek wil net kyk of, hulle noem nie eers vir Tammuz hier binne nie, snaaks genoeg. Maar julle onthou vir Tammuz. Nou kom ons gaan na Esegiel 8 toe, dan begin ons sommer daar lees. Ek dink dit is 'n goeie plek om te begin. Om te kyk, en ons penetreer vanaand die natuurlike dimensie, en ons gaan ook ons gaan nou oor na die geestelike dimensie toe, volgens die woord van die Here, en dan gaan ek terugkom na die Roswell incident, en net voor wat daar gebeur het. So ek kom terug na die Roswell toe, ek wil net vir myself 'n nota maak, en na Jack Parsons toe, dit is baie belangrik. So kom ons werk om van Esegiel 8 af terug. In die 6de jaar, in die 6de maand, op die 5de van die maand, terwyl ek in my huis sit, en die oudstes van Juda voor my, het die hand van die Here daar op my geval. En kyk, toe, en daar was 'n gestalte wat soos vuur gelyk het. Nou, ek het vir julle laas keer gesê met die vorige sessie, let op hierdie woorde, soos. Hy probeer dit vergelyk met iets wat hy ken, wat in sy tyd was. Dis iets wat hy nie kan verduidelik nie, want hier word hy weggeruk in 'n ander dimensie in. En ek het in die eerste sessie gepraat oor dimensies. En hy word weggeruk in 'n dimensie en hy probeer dit verduidelik, so hy sê, ek het 'n gestalte gesien wat soos vuur gelyk het, wat soos sy ledene gelyk, en dan gaan hy aan, dan sê hy, was vuur en ledene boontoe iets soos 'n hemelglans wat oor sy blinkende metaal geskyn het. So hier sien ons iets in 'n dimensie wat hy verduidelik. Hy sê dit was soos blinkende metaal. En wanneer ek oor die verbode tegnologie praat, en dan sal ek weer terugkom na metaal toe. Maar die blinkende metaal, hy sê iets soos blinkende metaal wat geskyn het, toe steek hy iets uit, weer eens daai woord wat hy probeer iets kry, wat hy homself mee kan help om te verduidelik, wat die vorm van 'n hand gehad het, so dit was nie 'n hand nie, hy sê, toe steek hy iets uit, wat die vorm van 'n hand gehad het, en vat my haarkuife van my voorhoof, en die Gees het my opgehef tussen die aarde en die hemel, en my gesigte van God na Jerusalem gebring. So wat gebeur daar? Gesigte van God in Jerusalem gebring. So hier sien hy 'n visioen, maar is dit 'n visioen of is daar iets anders wat gebeur? Penetreer hy dalk 'n dimensie, en hy kyk terug, en dit sal ons met die volgende sessies bespreek. Hy het gesigte van God, en hy het my na Jerusalem gebring, maar onthou, Esegiel was, in hierdie tyd was hy in Babylon gewees. Julle moet dit onthou, so hy kyk nou, hy is nou ewe skielik terug in Jerusalem. By die ingang van die binneste poort wat na die noorde toe kyk, waar die plek was van die afgodsbeeld wat ywer verwek.
En kyk, die heerlikheid van God van Israel was daar, ooreenkomstig die verskyning wat ek in die laagte gesien het. En hy sê vir my, mensekind, slaan tog jou oë op in die rigting van die noorde, en ek het my oë opgeslaan in die rigting van die noorde, en daar was aan die noorde kant van die altaarpoort daar die afgodsbeeld. So hier by die tempel van die Here, waar die heerlikheid van die Here verskyn, was op daardie oomblik, voordat dit onttrek het, het hy 'n afgodsbeeld gesien, van ywer, wat ywer bewek. En hy sê, mensekind, sien jy wat hulle doen? En hy praat hier van die priesters, want daar was net die priesters wat binne die tempel kon gegaan het, binne. Hierdie was nou nog buite gewees, maar jy sal nou sien hoe staan hulle binne. Mensekind, sien jy wat hulle daar doen? Die groot gruwels, die Here noem dit groot gruwels, wat die huis van Israel hier aanrig, dat ek my ver van die heiligdom moet af weggaan, maar jy sal nog ander groot gruwels sien. So die Here noem al hierdie goeters groot gruwels. Daarop bring hy my by die ingang van die huis van die voorhof, en kyk toe ek daar was, en kyk toe, en daar was 'n gat in die muur. En hy sê vir my, mensekind, breek tog deur die muur heen, en hy het my deur die muur heen gebreek, en kyk, daar was 'n deur. Daarop sê hy vir my, gaan in, en ek kyk na die grove gruwels wat hulle, en dit is wat die Here dit noem, grove gruwels. En ek gaan toe in en kyk, en daar was allerhande afbeeldinge. Wat is hierdie? Sê in die comments, wat is daai? Of wat staan daar, as jy dit kan lees? Ek gaan toe in en kyk, so hier gaan hy in, en ek wil julle moet iets oplet. Hy gaan in, terwyl die priesters, wat binnekant die tempel staan, hom nie oplet nie. Wie van julle sien sover 'n ander prentjie, wat kontroversieel is van wat ons geleer word? Ek gaan toe in en kyk, daar was allerhande afbeeldinge. So my vraag is, wat was hierdie afbeeldinge? Natuurlik weet ons wat is afgode gewees, maar dit was van wat gewees? Van goed wat hulle, die priesters, gesien het. So there was something sinister behind the scene. En nou sê die Bybel, van allerhande afbeeldinge, van afskielende kruipe en viervoetige diere, en allerhande drekgode van die huis van Israel, wat al rondom die muur uitgesny was. Hierdie is in die huis van die Here gewees. Ok? Esegiel staan daar, julle gaan nou sien, vers 11 sê, en 70 manne. Daardie getal is so belangrik om te onthou. Ek gaan volgende week praat oor die nommer 70. Dit is baie, baie bekend, in vrymenselary die getal 70, en die satanisme ensovoorts 70, en ook met hierdie onderwerp waarmee ons tans oor praat, 70, hoekom 70? Hoekom die hele tyd 70? Hoekom 70, toe Moses die berg opgegaan het, was daar 70 ouderlinge by hom, of elders was by hom gewees. Die 70, hoekom 70, ensovoorts, ok. En hoekom in Amerika, in die Pantheon, waar George Washington sit, kom ek vra net gou voordat ek aangaan, George Washington, as jy intik, en jy gaan kyk in die Amerikaanse Pantheon, wat in Washington DC is, ek vra weer eens om verskoon mense, ek voel nie baie lekker nie, ek is grieperig, maar ons gaan aan, en dan as jy binnekant die Pantheon staan, dit is so koepel, met die uitbeelding van George Washington, wat in die plek sit, van wat jy sou vermoed, is waar God sou moet sit George Washington, en raai wees almal om hom. Kom ons kyk of ek het gou kan kry vir julle, maar dan kyk julle of hierdie goeders far-fetched is. Kom ons kyk dit gou hierso of ek dit kan kry, dan wys ek dit vir julle. Hoekom sou Amerika die skilders hulle hiermee bemoei het om enigsins kom ons kyk net of ek dit kan kry. Ja, hierso is dit.
Kom ons kyk net vinnig, gaan jy nou skerm toe vat, of is jy op die skerm, kom ons kyk, kom ons vat jou gaan na die skerm toe. Ek wil net gou vinnig hierdie vir julle wys. Ek moes nou gekyk het of kan ek dit kry. OK. Hierdie is die Great Pantheon in Amerika. OK. Daar's George Washington, die eerste president van Amerika. En kyk hoeveel wie's almal hier om hom. Jy sou sê nee, dis die Great Pantheons, dit is dit alles met goed te doen, met God te doen. Nee, in die eerste plek. Daar's George Washington, hier staan Neptune, die Sea God, hier's Jupiter. En so kan ek deur al die afgode gaan, al die gode, ons noem hulle, of die Bybel noem hulle gode. Jy sê, wat gaan nie aan? Dis dieselfde vraag wat ek jou vra. Wat gaan hier aan? Hoekom sou die Amerikaners hulle bemoei enigsins met hierdie tipe goed as dit nie 'n rol speel, as dit nie 'n rol speel in iets nie. Ekskuus, ek wil net kyk waar is alles nou, want alles is nou die mekaar op my skerm. Laat ek dit vinnig hier herorganiseer. OK. Ek hoop julle sien op die skerm. So daar is weer eens verskillende afgode en ek kan nou gaan en hulle name noem. George Washington wat afwys en opwys, as above so below, dit is ook die beeld van wat in satanisme gebruik word ensovoorts, met al hierdie afgode om hulle Astarte, Asherah, Milkom, Milkart ensovoorts, al die afgode om hom. Hoekom sal hulle daaroor worry? Dan die tweede vraag wat ek vra is, hoekom sal hulle hierdie 70, kom ons kyk of ek hom vinnig kan oopmaak. Dit is nou weer by dieselfde ding, maar miskien kan ek net bietjie uitzoom. Ongelukkig ek sal volgende week sal ek dit reg kry. Hoekom sou hulle self bemoei het met hierdie goeters? As dit net niks is nie. Daar bestaan nie iets soos ander gode en afgode ensovoorts, dit bestaan nie, is maar net figments of their imagination. En hoekom beeld hulle dit uit en sit dit in 'n pantheon met 'n koepel wat natuurlik die maag van Asherah of Semiramis, maak jy saak, is die verskillende reïnkarnasies verteenwoordig met 70 sterre, pentagramme daar binne. Jy sê kan nie wees, jy wag vir volgende week se sessie wanneer ek daaroor praat. Dan hopelik volgende week se sessie of die sessie daarna. Kom ons gaan terug na die woord van die Here toe. 70 speel 'n baie groot rol in die geheimenisse en ook met hierdie onderwerp waarmee ons nou besig is. OK. Vers 11 en 70 manne uit die oudstes van die huis van Israel het daarvoor gestaan. Waar staan hulle? Hulle staan voor hierdie afgodsbeelde. En Jasanja, die seun van Safan, onder hulle, en elkeen het sy wierookpan in sy hand gehad, so hulle brandoffers vir hierdie afgode, vir die gode. Die Bybel noem hulle gode. Ons noem dit afgode, die Bybel noem dit gode. Ek gaan volgende week daar uitkom. En die geur van die wolk van die reukwerk het opgegaan. Toe sê hy vir my, het jy gesien, mensekind, wat die oudstes van die huis van Israel in die duisternis doen? So daar's 'n hele conspiracy van hulle wat saam staan. Hulle het 'n sameswering, hierdie oudstes, 70 van hulle, en al 70 van hulle is besig met afgodsdiens. Kan dit wees? In die huis van die Here, verseker is wat God se woord sê. Elkeen in sy kamers met beeldwerk, want hulle dink, die Here sien ons nie, die Here het sy land verlaat, en hy sê vir my, jy sal nog ander groot gruwel sien wat hulle doen. En hy het my toe gebring na die noordelike ingang van die poort van die huis van die Here, en kyk, daar het die vroue gesit wat Tammuz beween. En nou, sê hy, en hy sê vir my, het jy dit gesien, mensekind? Jy sal nog ander gruwel sien, groter as hierdie. OK, so hierdie was alreeds 'n baie groot gruwel. Kyk wat gebruik hierdie. Wat sê die woord van die Here? En hy het my gebring na die noordelike ingang van die poort van die huis van die Here, en kyk, daar het die vroue gesit wat Tammuz beween. Wat gaan die aan? As jy sien, mense lees net die oor, en ek verstaan as mense nie verstaan nie, maar dit is hoekom ek nou, hier is om, nie dat ek sê ek het die antwoorde nie, maar ek wil graag aan julle dit verduidelik. Daar selfs 'n maand wat toegewy is in die Joodse kalender, 'n hele maand wat toegewy is aan Tammuz, en die naam van daardie maand is Tammuz. Hier sit die vrouens
En as in jou Bybel, Esegiel 8 vers 14, en hier sit vroue, wat die Bybel beskryf, en hulle Tammuz beween. Hoekom beween hulle Tammuz? Assirië, nie Assirië nie, Astarte, het natuurlik, sy was the god, sy was a goddess of thunder, thunderbolts, natuurlik, en sy het haarself ook genoem, I'm not a man, I'm not a woman, sy kon verander het, dit was nou wat hulle geglo het in daardie tyd, en sy was, natuurlik, die hele mitologie gaan daaroor, dat sy het afgegaan sy het vir Tammuz laat doodmaak, en toe het sy afgegaan na die onderste wêreld om Tammuz uit te bring, en Tammuz, dit was haar lover gewees, en natuurlik Tammuz was vir 6 maande van die jaar lewendig, en vir 6 maande van die jaar, al manier hoe sy hom kon opgerig het, dit is nou wat die mitologie sê, maar is meer as dit mitologie, ons kom by dit nog uit, is dat sy het hom opgewek, om uit die onderwêreld uitgebring, en sy het natuurlik met hom seksueel verkeer ensovoorts, sy het vir Tammuz, en deel van die offers wat sy gebring het, was sy kon vir 6 maande vir Tammuz lewendig gehad het, en die ander 6 maande moes hy weer ingegaan het in die doodryk in. En vir daai 6 maande was sy alleen, want sy het haar lover beween. So hierdie vrouens sit in die gees van Assyria, die 1 Konings 18 praat van die 450 Baal-profete en die 450 profete van Assyria. Dit is die afgod, Astarte, Assyria, dit is dieselfde afgod, godin. En hier sit die vroue en beween vir Tammuz. So die godin werk deur hierdie vroue, wat letterlik is. Dis hoekom die Bybel beskryf het vir jou. Dis nie as jy moet net bietjie agtergrond hê wat hier aangaan, dan sal jy verstaan hoekom sit hulle en beween. Hierdie vroue weet nie eers hulle word gebruik, en is in die gees van Assyria of Astarte, selfde een nou, waarvoor Salomo ook geval het op die einde. Hierdie vroue sit in die gees van Assyria of Astarte en beween vir Tammuz, want Tammuz is vir daai 6 maande in die Sheol vasgevang. En natuurlik, wanneer hy weer opkom, dan kan Assyria weer met hom gemeenskap hê, ensovoorts, die godin. Nou jy sê, ag kom aan, Deon, hierdie kan nie waar wees. Luister, ek wys vir jou na die Bybel toe. So moenie sê dit kan nie, ek verwys jou net na die woord van die Here toe. En die Here sê vir Esegiel, het jy dit gesien, mense kind, jy sal nog ander gruwels sien, groter as hierdie. So tot die Here het dit nou ernstig opgevat, as ons dit so kan sê. Die Here het nie hierdie uit die Bybel uitgelos nie, die Here, dis hoekom hy dit daaroor praat. Wanneer is die maand van Tammuz? En dan, nou dit bring my nou uit by wanneer ek nou oor Roswell gaan praat. Die maand van Tammuz, en ek het nie gedink ek gaan vanaand hieroor praat nie, ek is eerlik. Die maand van Tammuz is in die maand van Junie/Julie. En dit is wanneer die kalender val op die maand van Tammuz. Net van interessantheid. Ek het glad nie gedink ek gaan nou hierdie goed vanaand noem nie, maar luister gou. Is julle nog met my? Praat ek bietjie die mekaar of is julle hier? Ek voel nie lekker nie, so sê net gou vir my, is julle nog hier? Like, share, subscribe en klik op die klokkie op YouTube asseblief en comment iemand se naam daar, dat hulle kan hoor wat die woord van die Here sê. Nou hier kom die ding, geliefdes. Wanneer is Pride Month? Sê vir my in die comments, wanneer is Pride Month? Wanneer die hele wêreld 'n hele maand toewy aan die Pride Movement. Wat is die Pride Movement? Dit was lank terug eers gay regte Pride, ensovoorts, toe raak het Gay Pride, en nou is dit net Pride Month. Dis die LGBTQIP+ movement. Wanneer is daai maand? Sê gou vir my in die comments, Junie.
Is dit toevallig? Dat dit dieselfde maand van Tammuz is, wat Jode is in daai maand in die maand van Tammuz. En hier sit sy die vrouens in hulle beween vir Tammuz. Okay. Hoe connect ek die dots? Okay, kom ons connect gou die dots. Astarte, wat was haar slagspreuk gewees? I'm not a man, I'm not a woman. Sy kon haarself voorgegee het, die godin, Asheria of Astarte, of wat sy ene ook al die inkarnasie van die verskillende ryke jy wil vat, is dat sy kon haar voordoen as 'n man, as 'n young warrior man, of as 'n vrou. Sy was nie een van die twee nie. Okay, ek wil nou nie een bietjie dieper gaan nie. Maar, hier kom die ding. Dit is Junie maand. Wanneer is Pride Month, wanneer hulle sê, dat ons kan identifiseer, man kan soos 'n vrou identifiseer, vrou soos 'n man identifiseer. Julle hoor nie wat ek sê nie. Kom aan. Wanneer 'n man kan sê, ek identifiseer as 'n vrou, en 'n vrou sê, ek identifiseer as 'n man, hulle sê nie net in Junie nie, maar dis hulle maand van hulle viering. Ek kan jou garantie, dat toe dit in 1975, dink ek as ek reg kon onthou, ingestel het hulle nie geweet, dit is die maand van Tammuz. Ek dink jy hulle het geweet, maar die gees, die godin, dis meer as 'n gees, want jy sien die Hebreëse woord, nou moet ons gou vinnig Hebreëus, net vinnig vir 'n oomblik stop in Hebreëus leer, net iets in Hebreëus, nie alles nie. Shedim is die naam wat beteken demoon. In Grieks word dit demonia, wat demoon. Dis demoon. Wanneer die Bybel praat van die gode van die nasies, wat se Hebreëse woord dink jy gebruik hy daarvan? Volgende week gaan ek dit vir julle wys. Ek het dit verlede week vir julle net vlugtig gewys. Is dat die woord wat hy gebruik is nie Shedim nie. Dis die woord wat hy gebruik Elohim. Die woord Elohim, wanneer ek en jy dink aan die woord Elohim, dan dink ek en jy, en dis waar die probleem lê. Dis hierdie goeders wat die Here mens losmaak van dat jy die Bybel verstaan op grond van wat die oorspronklike skrywer bedoel het. As die oorspronklike skrywer die naam Elohim geskryf het, kon hy bedoel het Yahweh, of hoe ook al jy die heilige naam van God wil uitspreek. Daar's 'n hele lering daaroor ook, maar wat ek nie nou gaan ingaan, ons bly gefokus. So, of Jehovah, of hoe ook al die naam van die Here, wanneer hulle die naam van God, as hy gesê het Elohim, dis het 'n gesagsnaam, wat beteken God. Dis net die woord G-O-D, God. Elohim. Hy kon verwys het na die heilige God van Israel, die drie enige God, of hy kon verwys het na die gode van die nasies, die 70 gode van die nasies, wat ons volgende week oor gaan praat, of hy kon selfs ander goeders bedoel het. En dan gaan dit volgende week vir julle wys. So, wanneer ons oor die UFO verskynsel praat, dan moet ons vra, wat is daai goed? Wat is dit? Wat is die liggame wat gekry word? Ensovoorts. Wat is daai goed? Wat beskryf die Bybel dit as? En ons gaan daaroor praat. So, ek was laaste by Elohim gewees. Nou, wanneer ons praat oor hierdie afgode, naamlik Asheria, Astarte, Milkard, al hierdie verskillende afgode, daar's 'n biljoen, Baal en alles, gebruik die Bybel nie die woord Shedim nie, maar Elohim. En ek kan dit vir julle vinnig bewys, maar ek het dit vir julle verlede week gewys, kortliks. Ek gaan volgende week in meer detail ingaan, volgende week donderdag aand. Nou, wat dit op verwys, is gode. As God sê, byvoorbeeld, soos in, ek vat nou net 'n voorbeeld, as die Here hierdie woorde sê, soos byvoorbeeld, kom ons gaan net vinnig na Psalm, ek het nie eens gedink, ek gaan nou hierna toe gaan nie, maar kom ons doen dit gou. Dis hoekom ek sê, ek het nie 'n gesette reëls hierso, hoe ek gaan nie, ek gaan maar net soos ek gaan. As die Here hierdie woorde sê, Psalm 86, kom ons gaan na Psalm 86, 86 toe vers 8. Hoor bietjie wat sê die woord van die Here. Hier is maar net van die
van die skrif, daar's baie ander. Hy sê, daar is niemand soos u. Nou praat hy van die God, van die heilige God van hemel en aarde. Naamlik, hy sê hierso, daar is niemand soos u onder die gode, Here, en daar is niks soos u werke nie. So hier praat hy van, daar is niemand soos u, Elohim, onder die Elohim nie. En asseblief gaan toets my of kyk of is dit die waarheid of nie. Okay, ander skrifgedeeltes, soos byvoorbeeld, is nog skrifgedeeltes, 95 vers 3, wat hy sê, want die Here is 'n grote God, ja, 'n koning bo al die gode. Nou wil ek jou vra, is hierdie gode, bestaan hulle of bestaan hulle nie? Het hulle bestaan of nie bestaan nie? Wat is die ding? Want as dit net 'n figment of imagination is, volgens ons 21ste eeu mindset, dan is dit om te sê, soos byvoorbeeld, dat God, daar's geen Avenger, of geen cartoon, is so groot soos ons God nie. Dis 'n insult. Dit is 'n insult teenoor die Here. Byvoorbeeld, as ek sê, daar is geen Superman of Batman of Spider-Man, u vergelyk bo hierdie Avengers of Marvel movies, dis 'n insult. Alhoewel daai goeie sy origin kry in die duisternis, in die geesteswêreld, is dit 'n insult om die Here God, die heilige God van Abraham, Isak en Jakob af te trek en so. Nee, as die Bybel sê daar, u is God onder al die gode, dan bedoel die Bybel dit. Jy sê, kan nie wees nie. En dit is waar meeste ouens hulle doppies, waar mense hulle doppies blaas en sê, nee, ek kan nie na hierdie goed luister nie. Toets wat ek sê, mense. Toets. Gaan na die skrif toe en kyk of wat ek sê die waarheid is. Ek wil my begin haas. Is julle nog met my? Ok, en ek kan nog baie skrifte vir julle aanhaal. Wat toe gebeur het is, en hiermee wil ek graag net weer vinnig hê, ons moet na 'n video gaan kyk, dan praat ek oor Jack Parsons en natuurlik oor Jack Parsons en wat gebeur het in 1947 in Junie, net om dit vinnig saam te vat. So in Julie van 1947 toe gebeur die Roswell incident waar die UFO crashing was. Julle almal weet seker, meeste mense weet al wat hierdie reeks volg. Dit is toe die groot watershed oomblik aangebreek het. Die volgende jaar was Israel gebore in 1948. Dis vreemd dat die UFO verskynsel op daardie oomblik was net voordat Israel nasie verklaar was as 'n nasie, maar die feit dat dit in Junie maand was, is 'n groter wow oomblik vir my, want ek weet wat is die agtergrond van Tammuz. Verstaan jy nou iets? En wat is en ek verstaan ook hoekom Pride in Junie gebeur, want die mense word beheer deur die godin Assirië en Astarte, selfde ding, okay, word beheer deur dit en hulle doen dit en hulle weet dit nie eers nie. Okay? Maar net voordat die Roswell incident plaasgevind het, net voordat dit plaasgevind het, was Jack Parsons besig gewees met sy een vriend, en ons gaan nou daarna kyk, en dan gaan ek terugkom en dit met julle bespreek, met die wat bekend is vandag as die Babylon Workings. En dit is waarmee hy besig was. Hy was besig om 'n ritueel uit te voer. En ek wil nie te lank aangaan nie, want ek sien my tyd, ek hardloop al oor die tyd, maar ek glo julle is by my, en ek vind ek kan nie net hier los nie. As ek nou hier los, dan gaan ek mense net die mekaar, maar kom ons kyk gou die video. Sien net vir nog met my in die comments, en kan ek nog 'n rukkie aangaan? Despite their apparent success, the partnership between Parsons and Hubbard soon soured. Okay, net voordat ons aangaan, hierdie is Hubbard. Howard. Wie was hy gewees? Hy is die ou wat die Church of Scientology uitgevind het. Het julle geweet dat
Daar's 'n Church of Scientology selfs in Suid-Afrika. En groot akteurs, meeste akteurs is deel van die Church of Scientology. Nou dis nie 'n kerk nie, dit is vir my dit is blasphemy dat hy dit noem Church of Scientology, maar hy het dit uitgevind en baie soos John Travolta en wat is daai ou wat die Mission Impossible flieks maak wat in speel die hoofakteur, hy is ook Tom Cruise, hy is ook 'n leier van of in die Church of Scientology. Meeste akteurs is in die Church of Scientology. Nou Jack Parsons en Ron Hubbard het 'n ritueel uitgeoefen. Hulle was suksesvol en hulle het om 'n ritueel uit te geoefen het waar hulle iets reg gekry het. Kom ons luister. Hubbard absconding with a boat and funds they had invested together. Parsons would face further professional and personal setbacks before his untimely death in a laboratory explosion in 1952. The ritual also underscores the blurred boundaries between science, religion and magic in the mid-20th century. Both Parsons and Hubbard, each influential in their respective fields, were deeply enmeshed in occult practices, reflecting a broader societal fascination with the unknown. Just as Parsons and Hubbard sought to channel otherworldly energies through their ritual, society at large became captivated by the notion of otherworldly visitors. Aleister Crowley, the foundational figure of Thelema and a significant influence on Parsons, once sketched a being he contacted during an earlier ritual named Lamb. The visage of Lamb bears an uncanny resemblance to modern depictions of grey aliens, with its oversized cranium and piercing almond-shaped eyes. Could magical rituals, like those of Crowley and later Parsons, serve as a bridge between dimensions or realities, possibly connecting to extraterrestrial realms? As we stand at the crossroads of science and spirit, perhaps we'll find that magic and mystery are, in fact, the very fabric of the cosmos. This is especially true for biblical theology. The book of Ephesians, chapter 6, verse 12, sums it up nicely. Quote, "For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places." This is exactly what L. Ron Hubbard and Jack Parsons were invoking that fateful night in the desert. Okay. So die eerste ding wat ons moet oplet is dat L. Ron Hubbard is natuurlik weer eens, hy is die uitvinder van die Church of Scientology, meeste akteurs behoort aan die Church of Scientology, en natuurlik Jack Parsons, nou tot vandag toe, wie is Jack Parsons? Jack Parsons natuurlik het die, en jy moet verstaan, hy was 'n totale leek gewees, maar hy is die vaderfiguur, in aanhalingstekens, van die moderne mesiel. Die vraag is, wanneer jy sy agtergrond gaan na bestudeer en bekyk, sal jy sien, hy het nie 'n boek van 'n dag oud bestudeer of 'n opleiding gekry hoe om jet propulsion rockets te gemaak het nie, wat vandag bekend is as intercontinental ballistic missiles of net bekend is as missiele. Waar het hy hierdie informasie vandaan gekry? En wie was Jack Parsons en L. Ron Hubbard? Nou, albei van hulle, ek wil net L. Ron Hubbard bietjie een kant skuif vir eers. Jack Parsons, en tot vandag toe kan jy bestaan sy laboratorium. So weer eens, hy het geen graad gehad nie, hy het geen opleiding gehad nie, geen voormalige opleiding nie, maar hy het die jet propulsion system uitgevind, waar het hy sy informasie vandaan gekry, hoe het hy geweet om dit te doen? Nou, hy en L. Ron Hubbard was al twee studente gewees van Aleister Crowley. Nou die van julle wat al gehoor het van Aleister Crowley, ek wil nie sy naam uitspreek nie, ek kanselleer dit in Jesus naam, maar van julle wie van hom gehoor het, is hy het natuurlik, hy het geglo dat hy is die antichrist, Crowley, hy het geglo hy is die antichrist. Hy het in die 1920s daar rond, 30s was hy baie bekend, en hy was die uitvinder van die geloof van Thelema. Nou moenie hierdie goeders gaan navors nie, asseblief, maar as jy my wil toets gaan navors dit, maar andersens bly net van dit al weg. Maar ook was hy die uitvinder van waar hy seks, magic en sovoorts uitgevind het,
rituals, hoe om rituele te doen, en sy 2 studente het hierdie sogenaamde rituele uitgevoer, en dit is naamlik die sorry, vir 'n oomblik afgetrek. Hy het geeste gechannel en hy het 'n ondervinding gehad, Crowley het 'n ondervinding gehad natuurlik met een van hierdie wesens wat hy opgeroep het, en daai wese se naam was natuurlik Lamb gewees. Nou dit is vir my dit is vir my vreemd dat hy die woord LAMB en wat lyk soos wat ons vandag ken as 'n alien. Hy het hom reg gekry om hom op te roep en daai ding het hom geleer. Maar hoekom is sy naam Lamb? Jy sien in die demoniese wêreld alles is teen die Here Jesus Christus. So hulle sal altyd die Here Jesus mok, selfs in satanisme. Dit is hulle vat sogenaamde kerkrituele en hulle, wanneer jy satanic, ek het al vir julle gesê in die verlede, ek het satanic ritual abuse opleiding, trauma abuse opleiding, en wanneer ons deur dit gegaan het, is dat jy sal sien alles wat hulle wat sacred is, en hulle waar ons nagmaal gebruik hulle die donker, die wat ook al, ek wil nie eers die name uitspreek nie, by begrafnisse ensovoorts, en hulle voer ook die kus, en selfs in vrymetselarry, op die 3de graad, so trek hulle ouens uit die kus uit, sogenaamd doop, en dan doop hulle, in satanisme doop hulle, en dan weer ouens in 'n kus met urine en bloed, trek hulle uit, en ek wil nie nou in die gross goeders ingaan, is nie nodig van daarom te gaan nie, maar wat dit op neerkom is dat toe Jack Parsons was natuurlik, en L. Ron Hubbard was besig gewees in die woestyn, om vir jare lank ritueel uit te oefen, om wat te doen, en gaan kyk na my eerste sessie, om 'n parallel dimensie oop te maak. Alles bietjie laat. Of, kom ek sê, hulle was die eerstes. Hulle was nie die eerstes nie. Laat ek myself net regstel. CERN doen vandag presies dieselfde. Ek sal in die volgende ek weet nie wanneer, sal ek diep oor CERN praat. Maar, wanneer ons kyk na hierdie ouens, hulle het rituele uitgeoefen, hoe om 'n dimensie oop te maak, en hulle het toegesê, hulle het 'n vrou voortgebring, hulle het geprobeer om die hoer van Babylon voort te bring, dit het nie gewerk nie, maar hulle het iets uitgebring, en daai ding se naam was gewees Hilarion, het hulle uitgebring, en toe hulle dit uitbring, van daar af, net na dit, toe gebeur die Roswell incident, in Junie maand, is alles hierdie toevallig op hierdie onderwerp waar ek praat. Geliefdes, toevallig op hierdie onderwerp. En van daar af, in die 1947s en 1950s, ensovoorts, was dit nag gewees, wat die hele swom van UFO's oor die White House gevlieg het, en die ensovoorts. En kyk nou na byvoorbeeld, hierdie is 'n declassified FBI dokument, en ek gaan hier staan Hilarion ding, ek wil nie julle moet dit eintlik lees nie, so, hierdie kyk nou asseblief van waar af kom hierdie af. Hierdie kom uit die FBI, daar is julle sien nou nie die URL nie. Hierdie is vault.fbi.gov. Dit kom van die Amerikaanse FBI declassified documents uit. En dan hier is die documents. Nou hier is hy 'n bietjie onduidelik, en hulle het nog steeds goeders wat hulle geheim hou, en sekere mense se name, sekere plekke ensovoorts, en ek het hom net op 'n ander vorm gesit, en kyk wanneer was hierdie gewees, as julle daar kan lees, is dat dit was in 1947, net 'n paar maande na die Roswell incident. Roswell was net 'n paar maande na die Babylon working incident gewees. En hierdie kom van die FBI.gov webtuiste af, 'n declassified document, net sekere gedeeltes, kyk hoeveel hou hulle vir ons weg, wat hulle verduidelik oor die flying disc. En ek kan deur al hierdie goed gaan. En vir julle wys dat wat is, en hierdie kom van, soos ek sê, van die FBI af. En onthou julle daai Minister of Defense het dan nou gesê het, hulle is al reeds in kontak met UFO's.
OK, so dis waar ek dit gaan los vir vanaand. Ek hoop julle het iets geleer. Mag die Here vir julle seën. Volgende week sal ons aangaan, dan sal ons oor die Elohims gesels van die Ou Testament en dan sal ons aangaan.